Huishoudelike geweld het tydens lockdown geweldig toegeneem. Om dit te bestry, Tina van 1000 Women One Voice, 'n geheime lingo ontwikkel te vrouwenbescherming. Tina, baie welkom. So lekker om hierdie manier met jou te kan gesels. Roussel, ja, baie dankie. Is nogal anders, nee. Nou, jaarliks, Tina, doen jylle konferentie by die conventiecentrum hier in Kaapstad, wat 1000 Women, One Voice is. En dan by vanjaarse konferentie het jylle dit online gedoen. Wat was die thema hierdie jaar? Ons het besluit om dit online te doen en soveel as moontlik van ons vriende en talente in te span om dit 'n lekker oggend te maak. Die thema hierdie jaar is om isolation, not alone. Die hele idee dat vrouwens en hulle families in een huis sit, baie keer in nie baie goeie omstandighede nie, maar ons wil seker maak dat vrouwe weet, hulle is nie alleen nie. Dis baie waar, gedurende lockdown periode is daar nogal heel wat vrouwens wat wel huishoudelike geweld ervaar, en julle het 'n secret lingo wat julle graag aan vrouwens deel. Vertel ons 'n bietjie meer van hierdie veldtog. Gedurende vakansietye en nou met lockdown is geweld baie, baie meer prominent. Mense is meer agressief, hulle is ongelukkig om saam ingehok te wees. En ons weet ook dat dit moeilik vir vrouwe is om al daardie nommers te skakel om aan te meld. Byvoorbeeld die polisie is baie besig. En dit is dan ook nie altyd moontlik vir die vrouens om op die telefoon te sit en hulle man aan te kla wat in dieselfde kamer as hulle sit nie. So ons moes 'n plan maak en ons het besluit dat vrouwe graag hartjies met mekaar deel. En ons het gekleurde hartjies toe ontwikkel wat vrouwe net vir ons kan WhatsApp of op ons sosiale media sit. En dan kan ons gauw met hulle in verbinding tree en die nodige hulp aan hulle verskaf. So dan, hoe werk hierdie secret lingo? Wat is die nommer en hoe precies werk dit? Ek dink die makkelijkste om verduidelik is dat die gekleurde haarkie wat ons allemaal ken, die rooie ene, sê ek is in 'n bietjie gestres, maar ek hoop die oranje een, wat natuurlijk die kleur van geweld teen vrouwe is, gebruik ons om vir mense om te sê ek het hulp nodig. Dan het ons die pershaarkie wat ons met trauma associeer, met ander woorde, ek is getraumatiseer, iemand moet met my praat, ek kan nie eindelijk bel nie, maak contact met my. En ons het natuurlijk 28 beraders wat opvolg op hierdie haarkies en wat mense net natuurlijk vir ons kan laat weet en sê, ja nee, help my, of het gaan goed met my. Maar Tina, jy het ook 'n kosprogram, vertel ons 'n bietjie meer daarvan. Ja, 1000 vrouwe werk nie eintlik in voedselsekuriteit nie. Dit is nie een van ons mikpunte nie. Maar ongelukkig, soos jy weet, die kalf is in die put. En daar is baie, baie enkel ouers, enkel vrouwe en kinders wat honger is. En toe het ons begin om met ons gemeenskapsgroepe te praat. En op die oomblik het ons 45 poskombuise. Ons voer meer as 20.000 mense een dag. En die wonderlikste van hierdie sopkombuise is dat die meeste van die produkte wat hulle gebruik, word deur individue in die gemeenskappe geskenk. Dis wonderlik. Tina, ek wil vir jou baie dankie sê vir die wonderlike werk wat julle doen in die gemeenskap en vir die gemeenskap. Roussel, ek moet net vir jou ook dankie sê, wat ook van jou tyd en jou liefde gee vir die 1000 vrouwe. Baie, baie dank.